Ik is baie lief voor mijn boerderij. En ik kan met trots kan ik zeggen, als een van mijn jondeertrekkers niet maar komt, komen alle andere boeren nu op mijn plaats. Hij gaat niet eerst, zo pas ik hulle op. Ik is Valide de Klerk. Ons boer op Kudiskop, op die plaas Rietfontein, nabij Tabazimbi. Ek het begin in Kudiskop rondom 1972. Ek het hiernatoe gekom, ek was een plaasbesteeder gewees. Daarna het ek my eie grond gekoop hier op Kudiskop. Ek plaas net so 2-3 plaas onder toe. Het is een voorreg vir ons as familie om van die een generatie naar die ander te gaan. Die boerderieeenhede word groter. Jy kan nie meer op kleinskaal boer nie. Soos ek weer sê, dit is onmoontlik vir enige iemand om met 'n boerdery te begin as hy nie geslagte ver in 'n boerdery aankom nie. Ja, ek weet nie, het is vir my baie lekker om in die familieboerdery saam te wees. Ek en my pa besluit oor alles saam, as ons of ons 'n trekker wil koop, tot wat ons gaan plant, waar ons gaan plant, wanneer ons dit gaan plant. As ons begroting doen, gaan sit ons saam in die kantoor, hy ken my en alles. En so is dit lekker om as 'n familie saam te wees. My ma en my vrou wat aan die boeke se kant is, dis lekker, enige tyd wat jy in die kantoor inloop, sien jy jou familie. Dit is nie, ek gaan vandag uit en ek sien hulle eers vanaand weer. Nee, my klein seentjie is net so lief vir die boerdery, ou Wian. Hy in die oggend as hy opstaan, dan het hy sy kakie klere aan en hy is saam met my van vanoggend tot vanaand. Dis 'n liefde wat 'n ou kweek daarvoor en ek persoonlik dink om dit in 'n familie saam te doen is 'n voorreg. Die katoen het aangekom. Ons is in 'n baie goeie gebied om katoen te plant. Die pryse van katoen is op hierdie stadium baie goed en ons het baie goeie opbrengste. Dit is hoekom ons die katoenrigting gaan. En dan natuurlik die tegnologie, mens kan dit nie weglaat nie. Tegnologie rondom die hantering van katoen, die stroop, die katoenplikkers wat hier is, maak dit vir ons moontlik om met die katoen aan te gaan. Ons het 'n klomp John Deere produkte. My hoofding hoekom ons na John Deere toe gegaan het, is oor hulle GPS-sisteme. Dit help 'n ou vreeslik baie met die stroopers wat jy het deesdae, wat jy jou opbrengskaarte kan uitprint. Dit help nou, dit word weer deurgetrek na jou presisie applikasies, jou grondkunde, jou grondchemie en daai goeters, dat jy kan sien waar is jou goeie kolle, waar is jou swak kolle in die land. So tegnologie speel 'n verskriklike groot rol in landbou deesdae. En dit kos 'n enorme klomp geld en dit is waar John Deere Financial ons hande gevat het deur vir jou opsies te gee hoe ou jou finansiering wil doen, afbetaalperiodes en daai goed. En sonder 'n instansie soos dit, 'n ou kan nie uit jou boerdery uit jou kontant vloei net gaan en daai tegnologie kontant koop nie. 'n Ou sal dit moet finansier, anderster gaan jy nooit daai tegnologie kan bekostig nie. Die toekoms van landbou in Suid-Afrika is, ek is baie positief oor die toekoms. As ek rondom my kyk, ek dink landbou maak 'n baie groot deel uit van ons land se ekonomie. As ek nie positief was nie, dan sou ek nie so ontwikkel as wat ek nou ontwikkel nie. Ek sal nie aanhou om grond te koop nie. Ek is so positief oor die katoen dat ek het met groot hartseer my John Deere koringstrope verkoop. Om ons plant glad nie meer koring nie, ons gaan voluit vir katoen.